John, jy het BSc landbou op Stellenbosch studeer. Jy het jou pa gehelp op sy eende plaas, jy is getrouwd, jy het begin met een gesin. Die hoenders het op daai stadium begin vir julle gesin. Hoe dit gegaan van hoenders vir die gesin, na hoenders vir ander mense ook? Ek het net begin vir die gesin, en toe my vriende die hoenders proe, wat op een ander manier groot gemaakt is, het hulle gevra, as ek het weer doen, moet ek 10 vir hulle doen en 10 vir die een. En so, dit het gegroei net in die dorp van Groepehof. En het was vir jou vriende? Dit was net vir vriende, ja. En vandaar het het gegroei toe het so 600 een week gedoen het. En toe het ek eerst by die kleinhandelaars begin aflever. Kom ons gaan net terug. Jy het in 1997 het jy 150 hoenders elke 8 weke gedoen. Toe 150 hoenders elke 4 weke. Toe 150 hoenders elke week. Vandaag doen jy 80.000 hoenders per week. Wanneer het jy besef hierdie is 'n besigheid? Dit het nog altijd net gegroei op sy eie, maar toe ek iets groter moest doen en geld gaan leen, was seker toe ek by 2000 'n week gekom het. Ons het op die plaas 2000 'n week en daar was uit 8 siklusse, so dan is daar 16.000 hoenders op die plaas op een punt. En dus, omdat jy nie met medikasie boer nie, raak jy hoenders siek. Toe moes ons uitgaan en ons eie slagpale bou en ook kontrakgroeiers kry wat vir ons kon voorsien op verskillende plaase, sodat jy net een ouderdom op 'n plaas het, wat het baie makliker maak om mee te groei. So seker by die 2000 punt het ek besef, okay, daar is nou iets groter. As jy kyk na besighede in die begin, baie keer maak mense foute. Wat het julle reg gedoen in daai eerste klompie jare? Voor die 2000 'n week het ons baie foute gemaak. Ek dink die grootste ding is om stadig te groei, sodat die foute wat jy maak jou nie doodmaak nie en jy kan oor daai hubbel kom. Na die 2000 wat ons reg gedoen het is om baie mense te vra en om advies te kry van in allerhande afdelings, van veeartse tot besigheid, advies, financiële hulp. Ja, dit was seker wat ons reg gedoen het daar. Maar toch het daar foute gekom. Hierso in 2001 is een van die areas wat jylle moes inspring en die ding reg maak. Wat het gebeur daai tyd? Ek denk, toe ons gegroei het van die 2000e week, het een van die groter kleinhandelaars na my toe gekom en gesê, hulle wil 15.000 hoender een week heen. En op daai stadium was ons op 2000 een week. So dit was een groot sprong. Van 2000 na 15.000? Ja, en gelukkig het ons net gegaan, ek het gesê, ek sal in stappe doen tot 7.500 en dan so 2 maanden later 15.000. En dis precies wat ek altyd sê, start small and grow slowly. Want toe ons nou kom by die slag en ons moet vir hulle aflewe, toe kon hulle net 50% van die volumes vat. En toe was het net, sorry, ons het gedink ons sal meer verkoop, maar ons kon nie. Maar dit was, in alles is al altyd een goeie einde, want toe het ek vinnig een ander kleinhandelaar benader en hulle het gesê, hulle kan net 2000 vat en binnen 2 maanden was hulle by 15.000 een week. En vandaar het die besigheid net gegroei en gegroei. Van daai tyd tot vandag, wat is die hoogtepunte sou jy beskou? Die hoogtepunte vir my is dat ek nog altyd die produk integriteit en kwaliteit kon behou, want het is baie makkelijk om 100 klein hoender of 100 hoenders buiten jou kombuis te wat jy groot maak en jy ken allemaal sy naam, om 80.000 in precies diezelfde manier groot te maak, is het baie makkeliker om het die conventionele manier te doen en medikasie te gee. En vir my is dit die belangrikste, so dat ek nog altyd 80.000 hoenders in diezelfde manier kan groot maak as 17 jaar gelede. En jy is fanaties oor kwaliteit, dit moet dieselfde wees. Ja, ek is fanaties oor kwaliteit en animal welfare. Dit is vir my baie belangrik dat die hoenders nie seer kry nie, nie lei onder wrede toestande nie. Dit is vir my eintlik waar my hele besigheid begin. Jy is 'n entrepreneur wat beteken jy het alles gedoen in die besigheid. Jy het hoenders kos gegee, jy het hoenders geslag, jy het afleverings gedoen, jy het reg hierdie besigheid gewerk. Wat is die waarde daarvan om reg hierdie besigheid te gewerk het? Die waarde sal niemand ooit 'n vaste bedrag kan aansit nie, maar it's invaluable, want niemand kan vir my en my besigheid sê,
nee, maar als die lorry driver, kan ik niet dit doen, nie, want dit en dit en dit. Of nee, ik kan niet dit so slag nie, want ik heb alles al gedaan. So je weet ook wat is die probleemareas, je weet wat is die challenges in die posities. You've got compassion for the people. En het is belangrijk om te weten wat aangaan. My seun wil dalk een dag in die bezigheid inkom en ek het vir hom gesê, maar as jy inkom dan gaan jy begin slag en jy gaan vloere vee en jy gaan lorries bestuur en ek sê, maar dit is belangrijk, want dit help jou regtig wel om te weten hoe om elke area te bestuur. Een entrepreneur beheer die hele bezigheid. Om te gaan van dit en om van die funksies te begin delegeer. Hoe benader jy dit en hoe dit in jou geval gewerk? Dit is een van die grootste stappen, denk ik, wat een entrepreneur moet nemen, maar sukkel. Want allemaal is control freaks. En niemand kan het zo goed doen zoals jij zelf niet. Jij is beter met alles. En ik denk een van die grootste waardevolle dingen wat ik gedoen het, is om te delegeren. En dit, een van mijn bestuurders heeft voor mij gezegd: Jean, jij zoekt iemand om jou te helpen, maar je wil niet toelaten dat iemand het doet niet. En jij moet onthou dat daar is niet nog een Jean niet, maar dat is dalk iemand anders. En dalk gaan hulle ander pad vat om bij diezelfde antwoord uit te komen. Toen zit ik terug en ik heb klomp mensen van mijn bestuur die vrijgegeven om besluiten te nemen. En toen besluit ik kan er niet, als er fouten is, moet ik dit aanvaar. Maar en toen heb ik een hele verandering gehad en gesê, als je een fout maakt, dat is fijn, ik aanvaard het, maar dan moet je naar mij te komen en voor mij vertel waar die fout is, met jouw antwoord om het recht te maken. En dan, tussen die twee van ons, het ons gewoonlijk middelpaakje gekregen. So mijn antwoord was niet recht en hulle sin was niet recht nie, en ons het eindelijk die beste in die middel gekregen. En dit was voor mij een groot les om te leren en dat het mij ook baie meer tijd gegeven om meer strategisch in die bezigheid te wees en niet elke dag bezig met die day-to-day runnings van die onderneming nie. Jean, as jy vir iemand advies gee, nie praat ek van iemand wat dalk 'n besigheid begin het, wat 'n besigheid wil begin, of wat 'n besigheid is wat stadig aan die groei is. Wat is jou advies? Watse foute doen mense en wat moet hulle anders doen? Ja, baie mense vra vir my vir advies en hoe skryf jy 'n besigheidsplan en wat ik achterkom van jong mensen, ik denk dat is een groot verschil tussen iemand wat de bezigheid wil beginnen en entrepreneurs. Want een entrepreneur ziet iets en zal gaan naar je, niks is logisch niet. Allemaal denk je is mal, maar je weet waar toe jy gaan. So is baie moeilijk om dit te verduidelijken. Ik heb niet een bezigheidsplan geschreven, nie, maar wat baie belangrijk is, is om baie klein te beginnen en stadig te groeien. En moenie maak dat geld jou god is nie. Want dan jaag jy net een ding en dis geld en dan gaan jy jou vingers brand. Jy moet 'n passie hê vir wat jy doen en onthou hoekom jy dit doen en groei stadig en dan sal alles regkom. Hoe balanceer jy 'n gesin met 'n suksesvolle besigheid? Hoe kry jy dit reg? Dit was ook iets waar ik mijn les moest leer. Dit was baie moeilijk in die begin. Mijn kinders het, hulle het geleer hoe om saam te kom werk. Ek het een baie, baie goeie bediende gehad. Ek het, die kinders het een baie goeie pa, wat ook goed gehelp het. En toe ek het op een punt gekom waar ik amper 20 ure een dag gewerk het. En dit was niet gebalanceerd nie. En ek het geweet dat die dinge gaan die wielen gaan afkomen. So, toe ek die besluit geneem het om te begin delegeer, het dinge baie makkeliker geraak en toe het ek gesê van, ek werk net tot 3 uur wanneer my kinders klaarmaak in school en dan laai ek hulle op en ons doen huiswerk en so. So, jy moes eerst deur 'n groot dip gaan van nie gebalanceerd wees nie, heeltemal ongebalanceerd om dit te kry. Maar ek is nou baie gebalanceerd. Deel van jou sukses, noem jy, is toe jy jou besigheid se naam op jou afleweringsvoertuig gesit het. Hoekom het dit so goed gewerk? Ek dink dat ek het nie geld gehad of uitgegee op bemarking nie. En dit was ongelooflik. Ek het net ons logo opgesit met die telefoonnommer en
gery tussen Grabouw en die Kaap. En die hoeveelheid mense wat of die bakkie gestop het of gebel het om te vragen waar kry ons die product. So dit is een van die goedkoopste bemarkingsmaniere wat jy ooral kan uitkom. En mense nou nog sê vir my, maar jy het so baie trokke. Ek het 7 trokke op die pad, maar omdat hulle groot prentjies op het en jy sien hulle, dink almal ek het 'n groot fleet van trokke daar buiten, maar daar is net 7. En hulle ry nou die hele, hulle lever oorals af? Ja, hulle ry ja, die hele Weskaap. Jy is 'n dame wat 'n suksesvolle besigheid in die voedselbedryf, in die landboubesigheid bedryf. Is dit 'n besigheid wat toeganklik is vir vrouens, of is dit nie regtig iets waar 'n vrou gemaklik kan besigheid doen nie? As jy ongemaklik voel, is dit jou eie ongemaklikheid. In die begin was dit een bietjie vreemd vir my, want as ek na enige vergadering toe gaan of een groep wat by mekaar kom, was daar nie baie ander vrouwmense nie. So jy word een bietjie skeef aangekyk en ek was op daar stadium die enige vrou wat free range hoenders gedoen het. Al die ander mans daar het commercieel geboer en hulle het al bietjie gesê, ag, sy is maar die ou hippie wat daar die hoenderkies in die agtertuin het. Maar ek dink meer en meer word vrouwmense aanvaar in alle industrieën. En ja, ek is hier in dit werk en ek denk ek het respect van die mans. En ek denk daar is al hoe meer vrouwens wat bezig is om groter te word in die industrie en ja, die mans moet maar oppas. Lyk 'n bezigheid wat deur 'n vrou bestuur word anders as 'n bezigheid deur 'n man? Ja, daar is probleme daarmee ook, want vrouwens is te emotioneel, maar daar is definitief een verskil. Daar is mense wat inkom in my fabriek en sê, sjoe, jy kan sien hierdie besigheid word deur 'n vrou bestuur. Precies hoekom weet ek nie. Ek denk dalk is ons kantore bietjie meer vrouwelik en nie mannelik met die bottel brandewijn op die counter nie, maar en ek denk ook daar is een bietjie meer compassion met die mense. Die mense wat vir my werk sê nie vir my mevrou Groenewald of iets nie, my naam is mama, allemaal noem my mama. So dis meer van 'n warmer environment waar allemaal werk.